Hoofstuk 17 was 'n wonderlike gedeelte. En ons was in die binnekamer gewees waar God, die Seun, Jesus Christus praat met God die Vader. Intieme gesprek, was ons deel van gewees en ons het weggestap en gesê dit was ongelooflik. Het is ongelooflik om te ervaar wat Jesus meer met sy Vader praat in gebed. En vanmôre gaan ons aan met hoofstuk 18. En ek wil vir jou sê, jy gaan hoofstuk 18 nie verstaan as jy nie hoofstuk 17 verstaan. Ok, so ek gaan so vinnig dit vir mekaar sê, en dan gaan ons aanbeweeg met hoofstuk 18. So kom ons bid eers saam. Vra vir die Here om die woord vir ons oop te maak. Here, is wonderlik om die woord oop te kan hê vir ons goddelike taal, goddelike woorde. Iets wat nooit sal verander en nooit sal vergaan in die tyd waarin ons lewe. Oorgedra. Mense wat dit geskryf het en herskryf het. En as ons teruggaan na die vroegste tekste toe, besef ons dit is so betroubaar. Dankie Here vir U wat dit vashou. U woord. En dat ons vanmôre dit in ons eie hande kan vashou en kan lees. En Here, ons wil onthou dat dit U woord is. En ons wil erns daarmee maak. Praat nou met ons, Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Ek moet net voor ek dit sê, vanmôre weer my stilte tyd, is dit van die man wat sy huis gebou het, op die rots. En die reën het gekom, die storms het gekom, en daardie man sy huis het bly staan. Jesus sê, so is elkeen, wat luister en doen. Daar gaan storms kom, waarop is jy gebou? Is jy gebou op iemand wat luister en wat doen? So, as ons nou met die woord gaan besig wees, moenie net luister nie, doen ook. Ok, gaan lewe dit ook, asseblief. Goed, hoofstuk 17. Kom ons gesels nou oor hoofstuk 17. Hoofstuk 17, is daar iets wat vir jou getref het oor hoofstuk 17? Miskien was daar iets wat jou ongelooflik getref het. Miskien was dit die liefde wat daar is van God af, die Vader, vir my. Ok, het dit jou getref? Amazing gedeelte, hoe lief hy my het. Dieselfde liefde wat hy vir sy seun het hy vir sy kinders, nie vir die wêreld nie. As jy wêreldling is, jy lewe buitekant soos wat jy wil lewe, jy's 'n wêreldling, ok, hierdie boodskap gaan nie vir jou nie, ek is jammer, jy kan spoedig jou plek uitvat en by die deur uitgaan. Kry dit staan. As jy wil luister, en jy wil 'n verandering bring, en jy wil die Here jou koning maak, wonderlik, die boodskap is vir jou. Ons gaan met jou ook gesels. Ok, want die boodskap is vir mense wat Christus hulle koning maak. Waaroor dit gaan. Ok, iemand wat Christus nie koning maak nie, as geen belofte in die Bybel vir jou nie, behalwe daar is hy hel. En bekeer jy. Daarom in die profete van ouds af, Johannes die doper, Jesus was die eerste boodskappe wat hulle vir die wêreld vertel het was, bekeer jy. Bekeer julle, want die oordeel van God het gekom. So, miskien was dit gewees, wat jou getref het in hierdie tyd, wat jy besig was met Johannes 17. Johannes 17 het ons ook vertel, dat Jesus gesê het, die wêreld het my gehaat. Hulle sal julle ook haat. Okay. Hy het ook vir hulle gesê, ek sal julle bewaar. Ek sê julle bewaar. En nadat hy alles dit gesê het, hy vertel vir ons hoe lief die Vader vir hom het. En dis belangrik. Die Vader het vir hom lief, en die liefde wat daar tussen die Vader en die Seun is 'n voorbeeld vir ons van hoe lief God vir ons het. Dis belangrik. Want die volgende oomblik stap jy in hierdie gebeurtenis in, en as jy dit vergeet, gaan jy verloor
die vreugde wat jy behoort te hê as dit jou tref. Want een van die eerste dinge wat die duiwel wil hê jy moet vergeet is die liefde wat God vir jou het as die volgende plaasvind. So kom ons lees hierdie gedeelte. Johannes 18 van vers 1. Nadat Jesus dit gesê het hy met sy disippels oor die Spruit Kidron gegaan, waar daar 'n tuin was, waarin hy self gegaan het en sy disippels. En Judas sy verraaier het ook die plek geken, omdat Jesus daar dikwels met sy disippels saam gekom het. Dis 'n leidraad. As jy speurder is, en jy lees so iets, wil ek hê onmiddellik moet die ligte vir jou aangaan, wat Jesus hier laat vir ons aanteken. Judas sy verraaier het ook die plek geken, omdat Jesus daar dikwels met sy disippels saamgekom het. Ons gaan nou net daaroor gesels. Vers 3. En Judas het die afdeling soldate en die dienaars van die hoofpriesters en die fariseërs geneem en daar gekom met fakkels en lampe en wapens. En omdat Jesus alles geweet het wat oor hom sou kom, het hy in die tuin gegaan en vir hulle gesê: Wie soek julle? Hulle antwoord hom: Jesus die Nasareëner. Jesus sê vir hulle: Dit is ek. En ook Judas die verraaier het by hulle gestaan. Toe hy dan vir hulle sê dit is ek, het hulle agteruit gegaan en op die grond geval. Hy vra hulle toe weer: Wie soek julle? En hulle sê: Jesus die Nasareëner. Jesus antwoord: Ek het vir julle gesê dat dit ek is. As julle my dan soek, laat hierdie manne weggaan, sodat die woord vervul sou word wat hy gespreek het: Uit die wat u my gegee het ek niemand verloor. En Simon Petrus, neem jy net sig, wat 'n swaard gehad het dit uitgetrek en die diensknegt van die hoofpriester geslaan en sy regteroor afgekap. En die naam van die diensknegt was Malchus. Toe sê Jesus vir Petrus: Steek jou swaard in die skede. Die beker wat die Vader my gegee het, sal ek dit dan nie drink. Ongelooflike gedeelte. As ons al saam deur werk, is my gebed dat jy die Heilige Gees sal duidelik hoor as hy met jou praat in die woord. Johannes is besig om vir ons, en ek het dit van die begin af gesê, Johannes is besig om 'n teologie vir ons saam te stel oor alles wat Jesus gedoen het. 90% van dit wat in Johannes is nie in een van die ander evangelies nie. Want Johannes het selektief gedeeltes gevat uit Jesus se bedieninge en hy wil vir ons 'n verhaal vertel. Hy wil 'n klomp gedeeltes bymekaar sit soos 'n legkaart wat op die ou ende vir ons moet laat terugstaan en dat ons Jesus kan sien. 'n Bepaalde beeld wat hy vir ons wil kom verleer. Die Vader het hom lief vir Jesus. Die Vader het sy seun lief. Daar's 2 keer was daar 'n stem in die hemel uit waar God gepraat het en die Vader gepraat en gesê: Dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Jesus het saam met sy disippels in die tuin, en hierdie tuin was bekend gewees aan Judas gewees. Hoekom is dit belangrik? Hoekom was dit belangrik gewees vir Johannes om dit vir ons te vertel dat hierdie tuin was bekend aan Judas? Nou kom ons gaan 'n bietjie gou terug en dan gaan ons by hierdie gedeelte uitkom. Onthou jy toe hy na die Pasga, die maaltyd wou gehad het saam met sy disippels? Onthou julle dit? Toe hy die maaltyd wou gehad het. Wat het hy gedoen? Hy het 2 van sy disippels gestuur en gesê: Gaan maak vir my die plek gereed en julle sal 'n man vind wat 'n kruik dra op sy kop wat buitengewoon was. Volg hom waar hy gaan en daar waar hy ingaan, vra vir die eienaar van die huis uit om kom om 'n plek voor te berei. Hoekom het Jesus dit gedoen? Want hy wou nie gehad het dat Judas, wat die plan al klaar gehad het, dat hy vir Jesus sou verraai, hom sou verraai het, voordat hy alles gedoen het wat hy moes kom doen het. Hy moes nagmaal vier, hy moes die nagmaal instel, hy moes dit saam met sy disippels doen, hy moes in die tuin gaan, hy moes gaan bid het. Nadat hy alles gedoen het, dan sou plaasgevind het, wat hy nog gehad het moes plaasvind. En daarom wou hy nie gehad het dat Judas moes weet waar die plek sou wees, waar hulle die etas sou hou nie, sodat Judas nie mense kon saambring
en daar vir Jesus gevange neem. Maar Jesus, nadat hy saam met hulle geëet het, gaan hy na die plek toe wat bekend was vir Judas. Want dit sou die plek gewees het waar hom gevange sou neem. En Jesus het dit geweet. Wat wil die Here hê moet ons in hierdie verhaal in die begin al verstaan? God is 100% in beheer van alles. En die oomblik as jy daarin begin twyfel, my liewe vriend en vriendin, verloor jy God se koningskap. Verloor jy dat God regeer oor alles. Hy is soewerein. Hy regeer. En hier gaan hy gevange geneem word. Hy gaan op pad kruis toe en hy wil vertel vir jou en vir my vanmôre dat oor alles wat met hom gaan gebeur, is hy 100% in beheer. Jy gaan dit 'n paar keer sien in Johannes 18. Hy is in beheer van alles. Die plek is bepaal deur hom. So ongelooflik om hierdie te lees en te besef. Hy's in bepaal, hy's in beheer van dit. Hy bepaal, dis die plek waar dit sou gewees het. Daarom gaan hy na die tuin toe wat bekend is aan Judas, sodat Judas en sy mense hom daar gevange sou neem. Het Jesus nie gesê in Johannes 10 vers 18, niemand neem dit van my af nie, niemand neem my lewe van my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het mag om dit af te lê, ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Het Jesus Christus dieselfde mag gehad toe hy gevange geneem was? Hier gaan nou met baie duidelik sê. Het hy dieselfde mag gehad toe hy gevange geneem was as die mag wat hy gehad het toe hy die wêreld geskep het in 6 dae? Moet nooit in jou lewe in 'n situasie beland en beginne dink God is nie in beheer van hierdie situasie nie. Dit maak nie saak wie wat gedoen het en rondom jou nie. Dit maak nie saak wat 'n familielid gedoen het nie. Dit maak nie saak wat in jou werk aan die gang is nie. Jy kan 100% weet, my Vader is in beheer van elke moment en elke sekond wat plaasvind in my lewe. En jy gaan jou vrede verloor. Jy gaan jou vrede verloor as jy dit nie glo nie. Daarom sal Johannes onder die leiding van die Heilige Gees vir ons elke een van hierdie woorde neerskryf, sodat ons dit nie sal vergeet nie. Maar die manne wat kom, is nogal vir my 'n interessante groep mense. Judas kom met die afdeling soldate. Okay. Iets van hierdie verhaal vertel vir my dat Judas na 3 jaar nog steeds nie vir Jesus ken. Hy het 'n klomp mense saamgekom. Owerpriesters, fariseërs, soldate. En dan bring hy saam met dit fakkels, lampe en wapens. Hy's reg vir 'n oorlog. Jesus sal in die Evangelie so vir hom sê, was ek nie altyd by julle nie? Het ek nie openlik die woord verkondig? Maar hulle kom in die nag, want hulle is mense van die nag. En al wat hulle in hulle gedagtes het, is ons moet ontslaaf van hom raak. Hierdie man van Nasaret is besig om alles te mekaar te krap. Hy's besig om ons godsdienst te mekaar te krap. Ons hou nie daarvan dat ons godsdienst ontstel word nie en te mekaar gekrap word nie. Dis mense wat gewoonlik in die wêreld. Die mense in die wêreld het hulle eie godsdienst. En hulle het hulle godsdienst opgemaak. En hulle is goed en gevestig in hulle godsdienst. En daarom hou hulle nie daarvan om oor die Bybel te praat nie. Tensy ons oor die Bybel gedeeltes praat wat hulle pas. Maar in die algemeen hou jy hoekom hou 'n persoon nie daarvan nie? Hoekom moet jy asseblief net hier om godsdienst praat? Jy het Sondag aan die kerk. Want ek wil nie hê jy moet my lewe deur mekaar krap nie. En Jesus, as hy gaan regeer, gaan hy altyd jou lewe kom deur mekaar krap. Is dit so?
Dis juist wat die wêreld nie doen nie. Die wêreld het hulle eie ou godsdiens. Mense wat kerk toe gaan het hulle eie ou godsdiens. Baie van julle wat hier sit, het jou eie ou godsdiens. En jy kom hier en jy tik daai dots af en sê, okay, dit min of meer is daarom wat ek ten minste glo. Maar niks verander in jou lewe nie. Hy raak nie regtig die koning van jou lewe nie. En dan gaan jy ook by 'n punt in jou lewe kom wat jy soos Judas hom gaan verkoop. Vir hom ontslae raak van hom. Jesus stap uit, die oormag wat daar kom. Daar's geen vrees by Jesus. Sy pa is in beheer. Hy is in beheer. En hy het geen vrees. 'n Kind van die Here wat vreesagtig begin raak, wat bang begin raak vir situasies. Wat sê jy van die lewende God wat jou aanbid? Jy sien daar in jou bedjie lê en jy's so ge-worried. En die goed is maal deur jou kop en jy's so bekommerd oor so baie dinge wat aangaan in jou lewe. En jy raak vreesagtig en jy begin anders te asemhaal. Wat sê jy van hierdie God wat sê, my mense, ek wil vir julle vertel in my kruisiging, met 'n gevangenskap wat besig is om voor my te lê en mense wat my gevange neem, ek is absoluut in beheer van alles. Vers 4, kyk na vers 4. En omdat Jesus alles geweet het, wat oor hom sou kom, het hy uit die tuin uit gegaan. So, hy weet wat gaan gebeur. Hy stap by die tuin uit want hy gaan hulle ontmoet. Hy's nie weggehardloop nie. Hy's nie op vrees nie. Jesus stap na hulle toe. Hy het alles geweet voor die tyd, het geweet Judas gaan hom verraai. Hy het gesê, een van julle sal my verraai. Oor en oor het hy dit beklemtoon wat met hom sal gebeur. Elke keer as hy met hulle oor gepraat het, dat hy sou ly, dat hy sou sterwe, het hulle oor iets anders te begin praat. Het hulle gesê oor wie van ons is eintlik die belangrikste. Maar Jesus het oor en oor vir hulle gesê, dit is wat gaan gebeur. Dit is wat gaan plaasvind. Judas gaan my verraai. Daarom is die oomblik kom, wat deur sy Vader bepaal is, van alle eeue af, en dit is so, dan stap Jesus uit en hy vra vir hulle, wie soek julle? Luister dan wat gebeur. Hulle antwoord hom, Jesus die Nasareëner. Jesus sê vir hulle, dit is ek. Dit is ek. Nou miskien vir jou in die Afrikaans is dit nie enig iets nie. Onthou julle, ek het al met julle 'n paar keer gepraat oor hierdie woord. In die Griekse vertaling staan daar net 2 woorde. Echo, eimi. Ek is. Kom ons sê gou weer vir mekaar, hoekom is echo, eimi so belangrik? Want toe God homself bekend gestel het in die volk van Israel, terwyl die bos gebrand het, en Moses sy skoene moes uittrek van die plek waarop hy staan was heilig gewees, het Moses vir God gevra, Here, wat moet ek vir die mense sê? Wie is U? Wie is die een wat my na hulle te stuur? En God sê, echo, eimi. Ek is. Ek is. Ek is totaal in beheer. Ek weet van alles. Ek is by jou in elke oomblik. Echo, eimi. Ek is. En dan kyk wat gebeur met hierdie ouens. En dit raak so vir jou dat elke keer as ek dit lees, kry ek 'n glimlag. Want hier's 'n groep mense wat dink in hulle self, ons is nou in beheer. Ons het hom gekry. Hy is nou in ons mag. Ons het mag oor hom. En God sê vir hulle, Jesus Christus, God se seun wat voor hulle staan, sê vir hulle, echo, eimi.
En kyk wat dan gebeur. Toe hy dan vir hulle sê, Echo, Amy, het hulle agteruit gegaan en op die grond geval. En dit moes half van 'n komedie gewees het. Dink jouself, hier kom 'n klomp ouens, fakkels in die hande, swaarde, hulle is gewapen tot by die tand. Hier kom hulle, ons gaan hom gevange neem. En hulle sê vir hom, kom, en terwyl hulle kom, hier kom Jesus na hulle toe opgestaan. Hulle het 'n ou gekry om asseblief tog net wys waar hy is. Hier kom Jesus uitgestap na hulle toe. En hy sê, vir wie soek jy? Hulle sê, Jesus van Nasaret. Hy sê, Echo, Amy. En val hulle almal op hulle rug. Wie is eintlik 'n meneer? Hy hoef net vir hulle te vertel wie hy is. En hulle slaan mos dood hier agteruit. Hierdie gedeelte is my ongelooflike gedeelte, want dit is 'n vervulling van iets wat in die Bybel voorspel sou word oor hierdie volk. En ek wil jy moet gou saam met my daarna toe blaai. In Jesaja 28. Jesaja 28. Ek gaan so 'n bietjie vir julle net vertel die gedeeltes soos wat ons lees. Jesaja onder leiding van die Heilige Gees is besig om 'n profesie te vertel. Hy is besig om te vertel wat gaan plaasvind. En ek dink dit is nodig om net so vir julle te vertel hoe hierdie verse saambou in dit wat sal plaasvind in Jesus Christus se bediening wat sal plaasvind. Kyk na vers 11. Ek gaan vers 11 lees. Ja, hy sal deur lippe van wat hakkel en deur vreemde tong met hierdie volk spreek. Wanneer het dit plaasgevind? Uitstorting van die Heilige Gees. Onthou julle? Het mense in tale gepraat. Onthou julle wat sê Paulus in 1 Korintiërs 14, vers 21 af? Bevestig hy in al hierdie verse. Want hy sê vir die Jode, hulle sou in vreemde tale praat en nog steeds sou julle nie luister nie. Hierdie was 'n teken vir die Jode. Julle praat in tale was 'n teken vir die Jode gewees. Okay? Dit was 'n aanhaling van Jesaja 28 wat 'n vervulling gekom het met dit. Luister nou verder, vers 12. Hy wat aan hulle gesê het, dit is die rus. Gee rus aan die vermoeides en dit is die verkwiking, maar hulle wou nie luister nie. Jesaja skrywe dat die volk nie gaan luister nie. Hulle gaan nie hoor nie. Vers 13. Daarom sal die woord van die Here vir hulle wees, gebod op gebod, gebod op gebod, reël op reël, reël op reël. Hier 'n bietjie, daar 'n bietjie. Okay? So al wat dit vir hulle is klomp woorde. 'n Klomp reëls, 'n klomp dinge, maar dit het geen inslag in hulle lewens nie. Sodat hulle heen gaan en agteruit struikel en verbreek en verstrik en gevang word. Hulle gaan heen gaan en agteruit struikel. So baie keer interessant nogal, dat baie kerke die ervaring het dat as jy geslei word onder die Gees, dan val jy agteruit. Agteruit in die Bybel beteken verwydering van God af. En dit was die profesie gewees van Jesaja, dat dit sal gebeur. Mense sal agteruit val. Hulle sal vir Christus sien en hulle sal sien alles wat hy kom vertel het. En dit sal net vir hulle 'n klomp dinge wees wat hy gespreek het, maar hy sal nie luister nie. Wat sal dan gebeur? Hulle sal heen gaan en agteruit struikel en verbreek en verstrik en gevang word. En dan vers 14. Daarom hoor die woord van die Here, julle spotters, heersers oor hierdie volk wat in Jerusalem is. Wie was die ouens wat bymekaar was? Die leiers, die fariseërs, skrifgeleerdes. Omdat julle sê, ons het 'n verbond met die dood gesluit, en met die doderyk het ons 'n verdrag aangegaan. As die golwende gesel deurtrek, sal dit na ons nie kom nie, want ons het die leuen ons skuilplek gemaak, en ons in bedrog weggesteek. Daarom so sê die Here, kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde steen,
'n kosbare hoeksteen wat vasgegrondves. Hy wat glo, sal nie haastig wees nie. Hoeveel keer word dit in die Nuwe Testament aangehaal? Julle sal oor die steen struikel. Die Jode het gestruikel oor die seun. Hulle het gestruikel oor die steen, hulle het geval. En hier sê Jesaja vir hulle, dit gaan alles vir julle klomp woorde wees, maar op jou einde gaan julle wegstruikel. Julle gaan wegval. Hier wat voor hulle gebeur is presies dit. Die ouens kom by mekaar. En Jesus erken, identifiseer homself as God. En toe hulle die woorde hoor, val hulle weg. Weer eens, Jesus is in beheer. Hy is in beheer van alles wat plaasvind. Ek wil weer 'n gedeelte gou vir jou lees, net om weer daai te bevestig, hoe beheer is hy van alles. Handelinge 4. Handelinge 4. Handelinge 4 vers 26. Handelinge 4 vers 26. Die konings van die aarde het saamgestaan en die owerstes het saam vergader teen die Here en teen sy gesalfde. Want waarlik Herodes en Pontius Pilatus het saam met die heidene en die volk van Israel vergader teen die heilige kind, Jesus wat U gesalf het. In vers 28, om alles te doen wat die hand en die raad vooruit bepaal het om plaas te vind. Glo U dit vanmôre? Glo jy daai vers vas? Lees net weer, want party van julle lees dit en jy sê, wat beteken dit? Lees dit gou weer, vers 28. Om alles te doen wat die hand en die raad vooruit bepaal het om plaas te vind. Was hierdie klomp mense, was hulle slegte klomp mense? Julle sukkel. Was hierdie mense wat vir Jesus kom ontvang geneem het, 'n klomp slegte mense? Ja, terrible. Soos jy en ek, sonder Christus. Terrible. Okay? 'n klomp slegte mense. Gaan hulle verantwoordelikheid doen eendag voor God oor dit wat hulle gedoen het teenoor Jesus? Amen. Maar jy moenie vir een oomblik vergeet nie. Terwyl hulle hom gevange geneem het en elke spyker wat in sy hand ingedryf het en sy voet ingedryf het, was God die hele tyd in beheer. En as jy dit nie glo nie, gaan jy val in hierdie tyd waarin ons lewe. Jy moet glo dat God in beheer is oor alles wat in my lewe plaasvind. Niemand het mag oor my lewe nie. Niemand nie. Net hy. En hy sal besluit wat in my lewe sal gebeur en wat in my lewe nie sal gebeur. Geen mens het mag oor daai besluit. As jy dit nie glo nie, is dit 'n enorme probleem in jou geestelike lewe. Wie wat gaan gebeur? Elke keer as daar 'n krisis in jou lewe is, gaan jy sit op moed verloor se vlakte. En oogies uithuil. Terwyl die soewereine God sê, my kind, het jy vergeet, ek is in beheer. Wat gebeur is, die disippels is gevange geneem. Die disippels is geslaan. Hulle kom terug na die mense toe, wat saam met hulle bid en hulle vertel hierdie gedeelte vir hulle. Hulle vertel vir hulle dat hulle dit moet onthou. Hoekom moet hulle dit onthou? Want omdat ons deur dieselfde sal gaan as waardeur hy gegaan het, moet ons altyd onthou, hy is in beheer. En daarom wat gebeur in vers 29 van Handelinge 4, vers 29, en nou Here, let op hulle dreigemente, Here let op dit, en gee aan die diensknegte om met alle vrymoedigheid die woord te spreek. Here let op wat hulle sê,
Let op hulle dreigemente, maar Here, mag ons nie vrees nie. Mag ons aanhou om die woord te verkondig. Dit wat ons groot probleem vandag in die kerk van die Here Jesus Christus waarin ons lewe. As jy kind van die Here is, beloof die Here vir jou die wêreld gaan jou haat. Het hy dit in hoofstuk 17 vertel, saam met al die beloftes dat hy vir ons lief het, dat hulle jou gaan haat in hierdie wêreld toe. En ons kom in die wêreld in en ons wil met mense praat oor die Here, die van ons wat wil. Party van ons te bakbroekig. Ons staan aan daai kant van die spruit en hoop niemand roep ons nader nie. Maar van ons wat kinders van die Here stap oor die spruit en ons sê, ons gaan vir die wêreld vertel in wie ons glo. En dan moet ons een ding weet. Die oomblik as ons monde oopmaak en oor Jesus Christus praat en die wêreld konfronteer van sonde, geregtigheid, komende oordeel, want dit is wat die Heilige Gees in ons lewens gaan spreek, gaan die wêreld ons haat. En die enigste manier hoe jy gaan staande bly as jou familie en jou vriende jou haat en mense sleg van jou sê, die enigste manier jy gaan staande bly as jy hoofstuk 17 onthou, my Vader het my lief, dieselfde liefde wat hy vir die Seun het, het hy vir my. En omdat hy dieselfde liefde vir die Seun het as vir my, wie is ek om nie ook my kruis te dra nie? Wat is Jesus se eerste oproep vir die mense wat hom wil volg? Neem jou kruis op en volg my. Die mense van daai tyd het geweet wat dit beteken. Dit beteken nie dra jou kruis en laat almal dit kan sien. Koop vir jou 'n goue kruis. Join die kruis movement. Neem jou kruis op en volg my beteken jy gaan sterf. Is jy bereid om dit te doen vir my? Is ek vir jou genoeg dat jy alles in hierdie wêreld sal opgee vir my? Die disippels kom terugkyk na hierdie verhaal toe met God wat in beheer is. Jesus wat die hele tyd in beheer is. En elke keer as hulle in hulle eie lewenslyding ervaar het, en ek praat hier op hierdie stadium nie van lyding, asseblief mense. As jy al 'n tyd saam met my stap, behoort jy al dit te weet. Ek praat nie van kanker. Dank die Here is saam met my as ek kanker het. Ja, hy is. Hy is in beheer, absoluut. Maak nie saak wat die siekte is. Ek praat hier. En God se getuienis is hier. Te maak met mense wat sy naam bely en wat gehaat word in hierdie wêreld. Dit is waaroor dit gaan. En as jy nie jou mond oopmaak vir Jesus Christus nie, jy nie 'n cooking clue waaroor dit praat. Maar as jy die week uitgaan en sy naam bely en gaan praat oor hom, weet jy presies waaroor ek gepraat nou. Van die wêreld sal jou haat. As ongelooflike rustigheid by sy volgende. En elke keer as ek hierdie verhaal gelees het, is daar rustigheid in my. Dit maak nie saak waardeur ek gaan nie. My God sit op sy troon en hy heers oor dit. Sal jy vreugde in jou hart as jy verstaan, God sit op sy troon. In die regterhand van God die Vader sit sy Seun, klaar. Hy is in beheer. Hy is ten volle in beheer. Hy was in beheer van alles gewees. Hy was in beheer van sy gevangenskap. Alles was hy in beheer van gewees. En nou vind jy 'n stuk hemel plaas. En ek wil jy moet saam met my. Nou raak dit bad news. As jy weet wat bad news, hier raak dit nou net ongelooflik sleg. Okay, vers 9 het hy gesê, sodat die woord vervul sou word, wat hy gespreek het, uit die wat hy my gegee het, het ek niemand verloor nie. Enigste persoon wat verlore gegaan het, en nou praat hy van die verlore, dat jy in die hel gaan beland. Die enigste persoon wat in die hel beland het, was wie? Judas. Hoekom? Want hy was nooit een van ons nie.
Die rede hoekom hy gewaai het, die rede hoekom hy verlaat het, was 'n teken gewees, hy was nooit deel van ons gewees nie. Maar elke persoon wat deel van ons is, sal nooit verlaat nie. En nou is kaptein Simon Petrus lus vir fight. Deel 2. Vers 10. En Simon Petrus, wat 'n swaard gehad het, nou is interessant genoeg, hoekom het hy 'n swaard gehad? En hierdie swaard was nie 'n verskriklike lang swaard nie, net 'n loops, jy dink hy daar gestap met een van hierdie goeders wat jy oor TV sien word. Nee, is hom net so 'n kort besig. Hoekom het hy dit gehad? Interessant, het jy ooit gedink hoekom het hy dit gehad? Kom ons vertel gou vir jou. Ek bly jy dink en jy kan mond oop maak en jy kan praat ook as jy dink terwyl jy dink. Jesus het gesê vir hulle. Onthou julle toe ek julle die eerste keer uitgestuur het? Het julle beursie saamgevat? Nee. Het julle stop saamgevat? Julle niks saamgevat? Nee, julle niks saamgevat. Hy sê nou, sê ek vir julle, dat kry vir jou beursie. En die wat nie 'n swaard het, die verkoop wat koop vir jou 'n swaard. En toe staan daar 'n paar en sê, Here, ons het 2 swaarde. Toe sê Jesus, dit is genoeg. Waaroor was hy besig om te praat? Hulle gaan deur lyding gaan. Die hele konteks van die gedeelte sê, julle gaan ly. En soos 'n swaard gaan julle ly. En hulle dink, swaardjie saam. Okay, hier het ons op Petrus, hy het geluister en nie geluister nie. Hy het sy swaard gehoor. Petrus pluk sy swaard af en kap die diensknegt se regteroor af. Ek wil vir jou sê, Petrus, bly by die huis. Ou wat so frightening oorlog maak, wil jy nie naby jou hê nie. Dink jouself. Hier is die man se regteroor. Ek staan hierdie kant. Regteroor. Simon, hy gaan vir die kop, hy slaan die regteroor af. Jy het al gedink, hoe pateties sou was hierdie ou gewees? Petrus nou hoor hierso, dis nou tyd vir oorlog. En omdat Jesus hom nooit verleer het om oorlog te maak nie, hy het bietjie vis uitgetrek met sy net. En Jesus het die hele tyd vir hom vertel dat God is in beheer, dat dit 'n geestelike oorlog is, so hy het nooit opgelei om die swaard te gebruik nie. Hy het die swaard af en kap. Maag is 'n oor is. Nou definitief wil ek vir jou nou al sê, as jy kind van die Here is en jy neem jou swaard af op, is dit dan nie jou gegroei. Want nêrens het God jou opgelei om jou swaard op te neem. As jy bær jou swaard. En die ander evangelies word vir ons vertel, wat doen hy dan? Maag is oor is dit. En Jesus sê vir hom, luister mooi, vers 11. Toe sê Jesus vir Petrus, steek jou swaard in die skede. Die beker wat my Vader my gee, sal ek dit dan nie drink nie. Steek dit weg. En haal Matteus aan wat Jesus verder sê, toe sê Jesus vir hom, sit jou swaard in sy plek terug, want almal wat die swaard neem, sal deur die swaard vergaan. It's baie amazing hoe baie mense wat in die kerk sit elke Sondag wil baie keer die swaard opneem. 'n Bietjie oorlog maak. Van waar gaas? Wie het jou daai opdrag gegee? Het die Here eendag vir jou 'n nuwe boodskap gegee en gesê, hoorie, in die land waarin jy lewe, as dit op 'n stadium baie kwaai raak, onthou, kry asseblief net jou R1 reg en jou R4 en al jou R. Ons gaan oorlog maak. Dis my absurd. God leer ons die hele tyd, wat moet jy doen? Hê jou vyande lief. Wat moet jy doen met die regering wat oor jou aangestel is? En as jy dit vergeet het, is dit miskien goed vanmôre dat ons dit gou saam lees, Romeine 13. Kom ons kyk gou na Romeine 13. Ek dink daar's ouens wat Alzheimer het in die kerk. Kom ons kyk gou Romeine 13.
Laat elke mens hom onderwerp, vers 1, aan die magte wat oor hom gestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is deur God ingestel. Is elke regering in hierdie wêreld deur God ingestel? Noord-Korea, sy leier, is hy deur God ingestel? OK, so geen leier mag jy teen in opstand kom nie. Amen. Dit lyk vir my soos 'n gesukkel hierdie, nie? Dit lyk vir my baie eenvoudig. Die Bybel sê daar, jy mag nie in opstand kom. Vers 2, sodat hy wat hom teen mag versit, die instelling van God weerstaan, en die wat dit weerstaan, sal hulle oordeel ontvang. So jy kom in opstand teenoor die regering wat God daar gestel is, wie gaan jou oordeel? God. Tuurlik, Romeine is geskrywe deur Paulus en hy het dan 'n wonderlike regering gehad wat oor hom aangestel is en ons lewe nie meer in die tyd waar Paulus gelewe en dis 'n amazing regering wat hulle in Rome gehad het. En Petrus wat dieselfde skrywe. Ek meen, hulle het in alle tye gelewe, hulle het 'n goeie regering gehad, is dit nie? Duisende Christene is vermoor deur hierdie ou, terwyl Petrus die briefie skrywe, is vermoor al deur 'n Nero, is opgehang en hulle kinders is met pik besmeer en hulle is brand gesteek. Hoe like jy dit om so 'n regering te gehoorsaam en jou belasting vir hulle te betaal, wat nou net gister jou kinders kom haal het en hulle opgehang het en met pik besmeer het en hulle gebrand het? Hoe like jy dit? Dis chicken feed waardeur ons gaan, as jy kind van die Here is. Maak nie saak in wat se land jy is. Ek dank die Here vir die regering wat hy aangestel het in Suid-Afrika op hierdie stadium. Dit gaan goed. En ek het die vryheid om op Sondagmôre op die kansel te kan staan en die woord van God te verkondig. Dit gaan baie goed. Wie durf teen die mense wat God ingestel het enigiets sê? Ons moet ophou soos Petrus te wees. Petrus het verander. Na die uitsondering van die Heilige Gees was Petrus die een wat kon skrywe, jy moet die regering gehoorsaam wees. En dan sê Jesus, onthou hierdie beker wat die Vader vir my gee, ek moet dit drink. Jesaja 53 vers 7, hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was. En hy het sy mond nie oopgemaak, soos 'n lam wat na die slagperk gelei word, en soos 'n skaap wat som is voor sy skeders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Hy was bereid om dit te doen. Dis wat die teks beteken. Dit beteken nie hy het op 'n stadium nie gepraat nie. Dit beteken hy die hele tyd onder beheer van God gedoen soos 'n skaap wat die een van hom wil doen wat hom nou gaan slag, en hy was gehoorsaam. Glo jy dit vanmôre? Bring dit 'n verandering in jou lewe. Is jy bereid om dit te doen vir Here? Sê Here, ek weet U is in beheer van alles. Maak nie saak wat gebeur in hierdie week nie. Wat maak nie saak wat in hierdie jaar gebeur nie. My God heers, sit op sy troon en hy is in beheer van alles. Ek wil jou sê die oomblik as dit 'n realiteit word in jou lewe, verander dit jou gesig. Jy kan nie meer met 'n lang gesig rondloop terwyl jou Vader heers. Want jy is 'n koningskind en alles wat gebeur en wat plaasvind in jou lewe, het God presies bepaal voor die grondlegging van die aarde om my te vorm presies hoe hy my wil hê. Daar's baie dele in my lewe vanmôre wat ek vir julle openlik kan sien, wat nog baie vorming nodig het. Maar ek weet, 'n liefdevolle Vader is in beheer van alles in hierdie wêreld en hy gebruik elke liewe ding, ook in my lewe. En hy sê, Johan, ek gaan aanhou jou vorm tot die dag wat ek bepaal het voor die grondlegging van die aarde om jou te kom